Ek dog ek het dit duidelik gemaak hoe ek hieroor voel. Het jy dit goedgekeur? Ek en Dr. Bester, ja. Ek het vanoggend vir jou e-pos daaroor gestuur. O, so ek het nie meer 'n sê oor wat in my afdeling gebeur nie. Natuurlik het jy. Net nie die enigste sê nie. Dit beteken nie jy kan oor my kop gaan nie. Jy was nie hier nie. Moenie probeer om dit teen my te gebruik nie. Ek verstaan dat jy nie ten gunste is daarvan nie, maar ek en Dr. Bester is. Ons reken dis 'n goeie idee. Ek moet ten minste die kans kry om my insette te lewer, om my kant van die saak te stel. Moet ek later terugkom? Dit sal nie nodig wees nie. Die meerderheid van ongevalle se aandeelhouers is ten gunste daarvan. Dit is hoe besigheid werk. So skuif jou ego op sy, dokter. Dit het niks met my ego te maak nie. Ek wil daai geld iewers anders gebruik. Ek dink al lank daaraan om 'n klein teater in ongevalle in te rig sodat ons kritieke pasiënte. Het jy 'n voorleg? Nee, nie op papier nie. Dan stel ek voor jy maak werk daarvan, want ons kan nie ons besluite baseer op vae drome nie. Ek bestuur ongevalle al vir jare alleen. Jy hoef nie aan my te verduidelik hoe om my werk te doen nie. Duidelik moet ek. Hierdie is nie die tyd of die plek nie, manne. Nee. En wanneer sal vir jou werk? Maak 'n tyd vas met Konrad vir 'n videocall. Dan sorteer julle dit uit. Of moet ek dit vir julle doen?